Hier is allemaal terug, die kijkers, die luisteraars, groot ontbijt tyd en dit is Aluit tyd. Ja, tyd met Aluit. So, Aluit Swanepoel, stichter van die Aluit groep. Baie welkom. Baie dankie, dit is heerlijk om hier te wees, so vroeg in die ochend. Sikkel jy in die ochend? Ek is nie ochend, mens. Ja, maar ek denk die eerder met al jou goeders en dit wat jy lewe doen, is definitief meer een aand, mens, maar ons gaan net weer by dit kom. Definitief. Ons sal eerst by die begin, met waar jy groot geword is. Woester. In Woester, so jy is daar in die Kaap in geboren getoe. Dit is so funny, ek het altyd gedink, my sister was geboren in Germiston. So ek weet nie, ek het altyd gesê, ek was geboren in Germiston en ek was nie trots daarop nie. En toe vind ek my tyd uit dat ek was geboren in Ladysmith Natal. En toe, my pa was een pastoor, so ons het baie rondgetrek, jy weet, so van kerk na kerk. En toe het ons geland in Woester, vanaf, soos, jy gee ons jou op jou ouderdom weg, as jy sê standaard, so graad 1. Daar, en toe, ja, ek was hele, my hele kinderjare was ek in Woester. Was jy al by trouwe in Germiston? Moet nie gaan nie. Nee, ok, Germiston, maak dit een grapie. My oma het groot geword. So baie loyale luisteraars en kijkers van daar. Nee, my oma en my opa grootkie groot geword, Modderfontein, so dis, my familie kom van daar op. Maar ek was nog nie vir trouwe genooi nie. So nou, as jy nou, dit is nou interessant, as jy nou sê, jy weet uit, as jy uit die pastoor huis uit en baie rondgetrek, waar het die liefde dan gekom vir mooi goed? Ek het geen idee nie. Jy weet nie. Nee, rechtig, ek weet nie. Jo, nee, ek het geen idee nie. Dan vraag mense ook, waar kom jou talent vandaan? My ma kon amazing kos maak, en ek weet nie, ek denk my pa is kreatief in termen van tastbare goed nie, dat ek met skryf, ja. Maar het is deel van my, en is gave van boos. Dit is so gelooflik, maar wat het getrigger dan? Wat was jou droom? Het sê nie my, was dit 7, 8, daar rond, het jy gedink, jy gaan van die grootste, en ek sal soms sê, die duurste trouwens in Suid-Afrika nog ooit gehouden. Jy weet hoe die paadjie te glad nie, die paadjie was, ek dink, omdat ons nie hotelle kon bekostig nie, was hotelle altyd vir my daar grand ding, jy weet, het was soos in, oh my word, ek wens het, ons kan vir een week in een hotel gaan bly, en dit is op die ouderdom van 14, wat ek hierdie goed gedink het, en toe op die ouderdom wil ek hotel bestuur gaan swat, sê my ma vir my, Alad, jy is te slim vir dit, jy moet een graad kry, ouwe sê ons vir jou, wat hulle vir hulle self wil bereik het, sê hulle vir jou, en toe, het ek BCom geswat, maar ek moes van 14 af, moes ek een kelner gewees het, om geld te maak, sak geld, en op die avond my way te betaal het, my studies, en ek dink het net natuurlijk en organies gebeur. Ek geloof, ek is mal oor my een onderhoud met Isabella Neos, vir tyd met Aluit wat ek gehad het, en toe vraag ek vir groot sy en destiny, en toe sê sy vir my Aluit, ek geloof dat ons allemaal het een pad wat ons loop. En soms gaan ons van ons pad af. Dis afdraaipaadjies, maar jy kom altyd terug na die hoofpad waarop jy moet wees. En ek dink, my pad was vir my gekies. Ek geloof dit. Welkom terug allemaal hier by die groot ontbijt, as jy net ingeskakel het. Ek het vroeger gesê, my oma het in Germiston groot geword, en Modderfontein, maar uitgewerk op een grootjie by die dynamietfabriek. Dus ek het die tyd gehad om het mooi te verduidelik nie. Sê my vir my, Modderfontein is op het nou nie. Maar dat ek het nou recht gestel. Maar iemand wat nie daar geboor is nie, sy sister wel, Aluit Swanepoel, van die Aluit groep, en dan ook tyd met Aluit. Weer eens welkom, Aluit. Baie dankie. Ons het nou vinnig uitgevind waar jy groot geword het, en ek het die eerste keer nou van jou gehoor, jare terug, minstens 10 jaar terug, het ek een gasthuis bestuur, was platante hel van my leven, en al wat ek geweet het, ons was ook een trouw venue, en ek is soos, nie dit doen nie. Maar ek het toen net geweet van hierdie venue, ek weet nie van Clouds, maar die ding was so dier, en ek het net geweet, jou trouw is voorhou. En ek het besef, dis oor see mense, ek het net van hierdie ou gehoor. Dis waar. So hoe daai, weet jou loopbaan om te besef, wat jy besef het, dis die skuif. Jy het een paar trouws gedoen, en toe gaan jy soos, okay, now we're going next level. Jo, dis baie interessant, en weet jy wat, ek raak eindelijk bietjie verveeld as ek die story vertel, want ek dink, as ek oor myself praat, raak ek verveeld, maar ek probeer het interessant te hou. So, ek sê die begin was definitief die kelnerwerk en ek het die liefde om mense te dien, om van dienst te wees. Het is weird, jy weet, ek sal die bruidegom se skoene poleer as het nie reg is nie, seker maak die boutaai is reg, en jy weet, die bruid seker as daar nie, die lipstick nie perfect is nie, as ek daar, dit is een liefde om mense te dien, en diezelfde dit in kelnerwerk gebeur. En toe op die ou, en dit was een financiële situasie, jy weet, omdat ek nie blootgestel was aan al die mooie dinge
dinge waarna ek nou blootgestel is, nie, ek het 'n pak gemaak myself. Ek gesê, "Alait, jy gaan eendag finansieel onafhanklik wees. Jy gaan, as jy met kinders het, gaan jy daar huis hê met die koekies, die swembad, die DSTV, wat nog in my tyd bestaan het, as ek dit nie, maar daai huis." En dit was my deal met myself. En ek dink, as gevolg van die kelnerwerk op die ouend, het ek in die, as ek in Engels mag sê, hospitality industry, het ek geland. En toe het ek deur Unisa Bekom geswaad. Ek het goeie loopbaan gehad as bestuurder by Oude Libertas, voor dit as restaurantbestuurder by 'n flagship Protea hotel daai tyd, toe dit nog grand was. En daarna het ek net het ek 'n troue gedoen vir een van die wynmakers van Distel, waar ek in Engels functions and events manager was. En daai aand toe kom ek by die huis en toe sê ek vir Madri, my partner, toe sê ek, ek gaan nie meer my MBA doen nie, ek wil, al het ek nou my deposito betaal, ek wil troues doen. En het was letterlik 3 maande, na ek een website, man, so was die stupid website vir R2,500 van my buddy, oorkant die pad, ons het cutlery op die tafel gegooi en sy vette weird gepak en toe ek een website. En toe binnen 3 maande het ek 17 bookings van oorsee hoofsaaklik. En dis hoe dit begin het. En dit is nou meer as 16 jaar terug. Dit is ongelooflik. En as ons nou kom by tyd met Alait, ek wil 'n bietjie hoor, wat die huis het vir jou uitgestaan? Wat het vir jou uitgestaan so ver, wat jy besef het, joh, hierdie is mooi. Dit is baie interessant. Ek het gister, moes ek iets artikel skryf vir tydskrif, en dit was die vraag gewees. En dit is moeilik om te antwoord, want jy weet, daar is iets vir elke kyker daar buiten, yes. Iets wat hulle mee, ek het nogal die Afrikaanse woord gesê, maar hulle kan relate met iets, jy weet, of het nou studio apartment is, en of het nou 'n baie groot huis is met technische mechanisme, snaaks het ek dit sê, dit was die een wat vir my uitgestaan het, vat net aan die gordijn, gaan die ding oop. Jy weet, jy druk net 'n knoppie en dan movie vloer. Oh, dit was my ongelooflik. En is nie 'n kappel wat funky is en weird is en iets probeer bewys nie. Dis doodnormale mense met die oulikste dogtertjie en hulle het hierdie tegniese, ongelooflike huis gehad. En toe ek die foto's sien van die huis, toe ek soos in, ek weet nie, dit is nog nie vir my regtig mooi nie. Nie oor dit weird is nie, maar jy weet, en dis my amazing, as jy, soms sien jy goed op foto's, maar as jy het beleef en is tasbaar voor jou, as dit dan spesiaal is, dan is dit regtig spesiaal, en dit was hierdie huis. Hoe hanteer dit as jy nou op 'n lelike plek kom, soos Brendan Piper sou plaasie? Ja, jy sit 'n gas later, ek maak, ek sê, dit was op jou show. Nee, dit is net 'n grapie, maar ek wil nou jou so 'n bietjie toets, met jou kennis. So ek wil raad gee aan ons luisteraars en kykers. Wat kan jy doen om 'n mooi tafel te maak as jy geen budget het, jy geen begroting nie? Nee, hoef jy tafel te maak nie. Maak net mooi waar jy is. Jy weet, ek sê altyd, verf net 'n muur. Weet jy hoe goedkoop is dit om 'n muur te verf? En jy kan seisoonaal, kan jy jou lewe verander. In die lente het jy 'n groen muur, in die winter het jy 'n burgundy muur, of jy volg, natuurlik, baie mense is so ingestel op neigings, en ek kan dit nie verdra nie. Jy weet, hoe ultraviolet die kleur van die jaar is, het ek vir 3 weke nie geslaap nie. Want ek kan net al hierdie vieslike pink pers trouwens imagine, in Suid-Afrika, die res van die wêreld. So ek is nie 'n voorstander van om neigings te volg. Yes. Wees net jouself. En as jy by die huis onthaal en jy het nie regtig begroting nie, ek dink daar's niks meer verkeerd in ons huidige ekonomie om vir jou gaste te sê, is jy op kamera? Is Elsa op kamera? Sy kan nou wees, daar's hy nou op kamera. Want ek wil kyk, maar daar's hy op kamera. Anyway, so daar's niks meer verkeerd. Die jy weet, bring en braai. Hoekom nie? As jou pelle regtig jou pelle is en naby jou is en jy sê, hoorie, bring net daai ongelooflike nagereg wat jy altyd maak. Kan jy asseblief net, maar ek dink is ook die gasheer en gasvrou moet dit duidelik maak wat hulle nodig het, jy weet. MC Skooman was een van my gunsteling gast, dit was 'n droom om haar te ontmoet, sy is 84 en sy slimmer as Elsa en jy en ek, sy is so snaaks, sy is amazing, haar brein is net, sy is baie slim, maar sy het gesê, toe vraag ek vir haar byvoorbeeld die een ding, wat is etiket, hoeveel kos los jy oor in jou bon? Sy sê, Alait, ach, so paar ryskorreltjies, en die ander ding wat sy gesê het, ons moet terugbeweeg na dit wat nostalgies is, jy weet, waar as jy genooi word, moet jy bos blomme vir die gas hier of gas vir die dag voor die tyd stuur, dan help jy hulle al klaar met, hulle hoef nie blomme in hulle huis te kry nie.
En ek dink ons moet net terugbeweeg na eerlik wees en dan kan jy goedkoper onthaal en dan ook wees slim, werk met wat jy het. Die tyd wat ons nie van die bure, jy weet wat jy gaan suiker vra vir die bure. Ek mis dit. Ons moet terugkom na dit. Die Bybel sê love your neighbor as you love yourself, jy weet, en ek dink daar's 'n rede daarvoor en ek dink daai sense of community is baie belangrik en dit veral as 'n mens ook onthaal. As ek na my bure te loop, word ek geroof. Ek bly in Sunnyside. So ek oor iets my eie suiker. Hoor jy alait, ek sê jammer ons tyd is nou op, maar ek sien Olly Leroux 7 November. En dan ook Nina, Rina Ninaber 14 November, ons sien uit in elke episode, baie en dankie, ja, dit is 'n great loop en baie geluk. Baie dankie. Dankie dat jy kom kuier het. Heerlik.